Goeiemôre gemeente. Gaan dit goed met julle? Waar's my maatjies? Wat is hierdie? Waar is die kruis? Op papier. En hy is wit, hè? Kan jy die kruis sien? Elke persoon, hè, word gebore skoon. Soos hierdie papier skoon is. OK? So elke persoon word so gebore, hè? Skoon, né? Met niks op nie. Maar kan ons so doodgaan? Ons kan nie. Ons mag nie. Dit mag nie gebeur nie. Maar daar is net een persoon wat 'n verandering in ons lewe kan bring, né? Ja, God. En wanneer ons hom vertrou, dink jy ons kan daar onder op die vloer doen, dat hulle dit kan sien. Dan, kom hy, ne? En hy kom maak 'n inprint op ons lewens. So. En hy maak hy die verandering. Want wanneer ons eendag doodgaan, en wanneer ons hier op aarde lewe, moet ons seker maak, dat ons die regte teken dra. Ja, opbrand. En ons kan net een teken dra, en dit is die teken van die loofhandere. Ja. Ach, ek waardeer jou. Okay, sien julle nou? Nou is die kruis daar. Want ons lewens moet altyd 'n kruis dra. Die kruis hoekom? En dis deur die kruis dat ons van ons sondes vergewe word, né? En dis deur die kruis dat ons die ewige lewe kan hê. Dat wanneer Jesus, ja, dankie. Wanneer Jesus ons kom haal, né? Of wanneer ons eendag oud word en ons ook die ewige verruil, die aardse met die ewige, né? Dan moet ons seker maak dat hierdie kruis daarop is. Dus ons kruis nie daarop is nie, dan kan ons nie saam met Jesus wees nie. En ons almal wil saam met Jesus wees, né? Altyd en vir ewig. OK. So wat moet ons doen? Ons moet liewe Jesus vra dat hy in ons hartjie sal kom woon, né? En dat hy ook hierdie kruis op ons harte sal kom maak, reg? En dat ons ook so sy kindertjie sal wees. OK. Dankie so. Kom ons bid. Liewe Jesus, baie dankie dat ons kan weet dat U aan die kruis gesterf het vir ons sondes. Baie dankie, Here Jesus, dat ons U kan vertrou, dat U ook ons sondes so van ons sal wegneem. Ja, Here Jesus, dat U ook so vir ons ewige tuiste daar saam met U sal kom gee, as ons U ook so in ons hartjies kom toelaat. En Here Jesus, so wil ons kom vra, dat U ook in ons hartjies U teken sal kom maak. Ja, Here, dat U dit in ons harte sal kom graveer. En Here, dat ons ook in en deur dit alles sal leef tot eer van U naam. Baie dankie, Here Jesus, dat ons U kan vertrou vir dit, en dat ons kan weet, Here Jesus, dat U alleen kan daardie werk vir ons doen. Amen.